Ons is hier bij Upcon en hier is nog twee mensen wat aangetrek is en misschien gaan hulle ook deelnemen aan die competitie vandaag. So, vertel mij, wie is jij en hoekom is jullie hier? Wel, mijn naam is Lenis en ek is gewoonlik hier so vir die Warhammer en die 40k vir die tabletop wargames. Maar als gevolg van werk en dit kan ek nie dit alles bywoon wat ek wou bywoon nie. So ek is maar net hier so vriende wat ons nou al lang ken. Ek kom maar hier so maar net vir die hobbies en stuff. En jy het gesê, jy was gister hier. Wil jy nie vertel ons wie is jy en hoe was gister? Ek sê stel en ek was gister meer net hier vir die RP. En ek het ook toe heeltemal opgedres gehad as my mead character. Was 'n LARP wat ons elke 3 maande basis hou. En ek is luiperd, ek het nou net die ore, maar ek het die full suit alles gehad. En so wat het julle gister gedoen by die roleplaying? Ek het net, ons het 2 gespeel. Ons het die 6 van die bestes gespeel. Jee, dit was funny. En wat is, ons is basis Suid-Afrikaanse superheroes. Okay. En dit is baie snaaks. En wat is die ander wat ons gespeel het? Het is D&D 4th edition... Random. Ja, een van die ouens hierso wat het geskryf het, een van sy eerste attempts om het te skryf. So. En wat behels dit alles? So speel julle net hier binnen in die konferensiesentrum of gaan julle buitenkant oor die hele campus? Vir Upcon is ons net hierso, maar die LARPs wat ons doen gaan ons gewoonlik na kamp toe en ons is daar so vir die hele naweek. En hoe gereeld gebeur hierdie kamp? Sy het gesê, so 3 maande, elke 3 maande. Hierdie jaar is daar net 3 van hulle, want die administratie het so bietjie extra langer break gevat. Want ek sien. Ons is gewoonlik so 100 mense wat gaan, so dit is nogal baie admin vir hulle. En so, waar word hierdie kampe dan gehou? Ons het 'n paar permanente sites waar toe ons gaan, maar dis gewoonlik ander extra plekke. Okay. En sê my, jy het nou gesê, dit was as gevolg van werk, wat jy nou nie soveel kon doen nie. Want aanvankelijk het ek gedink, is meestal net studenten wat belangstel, en is maar studenten hier so by die universiteit. Nee, hier is mense wat al 40 is, is partij mense wat 50 is, dis een hobbyplek. So, okay. Dis hobbies wat al, die oudste hobby hier so is, denk 30 jaar oud, die wat hy hardloop al 30 jaar, denk ek. Ek sê heeltemal exactly seker nie, maar... So, as daar nou iemand buiten is, wat nou nie 'n student is nie, en hulle stel belang om betrokken te raak, denk jy nie, dis dalk 'n probleem, dat het net by die universiteit gevestig is nie, of is dit wel, nie... Wel, ons, die volgende convention is in Johannesburg. Dit is gewoonlik Icon. Icon, is oor so 3 maande, wat het dan in Johannesburg gebeur, by die Jubala Convention Center. Okay, so dis dan bietjie meer... Ja, dis bietjie meer uitgespan, maar ek weet nie van die ander provinsies wat hulle is nie, maar dis maar net hier in Gauteng wat het, want ek dink dis waar die meeste belangstelling is. En hoe het julle betrokken geraak? Hoe het julle hiervan gehoor? Is het, jy weet, vir hoe lang doen julle nou al hierdie ding? Upcon doen ek nou so 4 jaar. Ek het, toe ek op school was, het ek 1 keer gekom, maar omdat ek toe in die koshuis was, kon ek nie rarig elke naweek hier wees nie, so. Maar ja, ek... Dis maar my plan. Ek maar saam met die universiteit, die TKW, Tuks Krijgsvalvereniging, het ek van dit gehoor en toe het ek hierby betrokke geraak. En te danke aan hulle het ek ook te wete gekom van Mead. Goed. En, so dit is so 'n bietjie van 'n netwerking sessie ook. Dis maar net mense wat jy ken, as jy die type mense ken, dan sal jy by iemand uitvind van dit. Okay, nee, wonderlik. Baie dankie en geniet die rest van die dag. Dankie, selfde. Dankie.